Goeiemôre. Ons kom vandag aan die einde van hierdie geselsies oor tyd en ek wil hê jy moet 'n bietjie dink aan jou lewe as 'n maatband. Nou, ek weet dat die gemiddelde lewensverwagting van mense wissel van geslag of land waarin hulle woon of lewenskwaliteit. Maar sommige kritici beweer dat die gemiddelde lewensverwagting hier in die omgewing van 80 jaar oud is. Met ander woorde, 80 cm op ons maatband. Nou iemand soos ek wat alreeds 'n hele paar jaar agter die rug het, 63 daarvan, het dus nog, as ek 80 gehad het, het ek nou net 17 jaar oor. Soveel. Maar omdat ek ook 'n sekere aantal ure per dag gemiddeld slaap, almal van ons slaap 'n gemiddeld van 7 ure per dag, oor 'n tydperk van 17 jaar beteken dit ek gaan vir 5 jaar slaap. So nou sit ek met 12 jaar. Baie minder as 'n mens so daarna kyk, as om te dink daar lê nog 'n ewigheid voor vir my om sekere dinge te doen. En daarom moet ons ernstig besin oor hoe spandeer ek hierdie kosbare tyd wat op my maatband oor is. Spandeer ek hierdie tyd in 'n gejaag na wind om besittings en geld bymekaar te maak? Of leer ek dalk by Alexander die Grote? Hierdie legendariese koning van die koninkryk, die antieke koninkryk van Macedonië, het in sy kort lewe die grootste koninkryk in daardie tyd geskep. 'n Koninkryk wat gestrek het van Griekeland af tot in die noordweste van Indië. En al die rykdom van daai magtige koninkryk was dan ook Alexander se. Iets wat vir 'n jong man nogal redelik oorweldigend kan wees. Voeg daarby dat Alexander gevrees was en hy was geëer want hy was 'n krygsman van formaat. Hy was onoorwonne in stryd. Trouwens, hy word vandag nog bestempel as een van die grootste en die mees suksesvolle militêre aanvoerders van alle tyd. Maar toe hy op 'n jeugdige ouderdom van 30 sterf, is hy begrawe in 'n kus volgens sy wens waarvan sy hande na buite hang. Want hy wou daardeur vir mense wys dat ons hierdie aarde verlaat met niks. Niks van ons titels, ons aansien, ons rykdom en ons besittings kan ons met ons saamleef nie. En dit word weer herhaal in Openbaring 18 vers 16, want daar staan: Wee, wee jou, groot stad, uitgedos in fyn linneklere, purperrooi en helder rooi, en opgesmuk met goud en edelstene en parels. Want binne 'n oomblik is soveel rykdom uitgewis. Tyd is onmeetbaar kosbaar. Dit is die kosbaarste besitting wat ons het en dis meer kosbaar as al die rykdom op aarde. En in hierdie kort tydjie wat ons oor het, ongeag hoeveel daar op ons maatband oor is, moet ons vir ons skatte in die hemel bymekaar maak en nie ons kosbare tyd mors met klatergoud en sonde nie. Kom ons sluit af met 'n gebed. Here, dankie vir die tyd wat U my skenk. Lei my sodat ek nie my tyd verkwis met die aardse nie. Amen.